klaar, dit al klaar afgelaai. Ons kom maar hier so gaan. Come on, douche. Ja, die eet klaar. Dit is typisch, dit is soos as jy vir hond twee balle gooi en dan vang hy nie een nie. Hy kan nie besluit nie, dit is die selfde ding, hulle hardloop tussen karkaste en hulle eet bobber hond. We gaan een poep van hond. Hierna is die meer balkeer. Hulle rug is baie krom. Sy voorbeen is baie anders af. En sy kake is ook baie sterker. Hy is die aasvoel van die grond. Wat sal hy in die toe daar? Nou gaan sterkjes praat na dit kaart. Dis al het groot warrekies, he?